Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Vanoggend toe ek wakker word, my oë oopmaak en ek strek en ek rek en die eerste wat my gedagtes opkom, dankie Jesus vir 'n nuwe dag. Dankie dat ek hierdie dag weer saam met U kan spandeer. En toe ek die gordyne ooptrek en die strale van die son skyn deur, dankie Jesus dat die son weer opgekom het oor my en my gesin en my mense en ek begin dankbaarheid vir die koning van konings te deel. Dankie Jesus vir dit wat U vir my beteken het. En partykeer dan is dit so dat ons ondankbaar is oor sekere dinge. Ek is ondankbaar vir die huis waarin ek bly. My liewe vriend, jy het 'n dak oor jou kop. Ek is ondankbaar vir die werksituasie waarin ek is. Jy het werk, jy gaan aan die einde van die maand 'n salaris kry. Jy is ondankbaar vir sekere situasies in jou lewe. Wees dankbaar in alle opsigte, want as jy dankbaar is, dan sien Jesus dit raak. En ek het dit al vorige keer gesê, as my kinders na my toe kom en hulle vra vir my ietsie en ek doen dit, want ek is die pa, ek sal dit vir hulle doen of koop, en as ek daai woordjie na die tyd dankie hoor, dan doen ek met liefde en graagte soveel meer weer 'n keer. Dankie. En kom laat ons nie nalat om vir ons hemelse Vader dankie te sê vir alles in ons lewe. Dankie vir alle omstandighede. Kom ons loof hom net deur dankie te sê. Herlewingsgroete.